Ons het besef in hierdie tyd dat mans is besig om swaar te kry. Veral in hierdie maand wat almal fokus so op die hoeveelheid mans wat verloor word as gevolg van net nie meer kan nie. Meer as een dag in Namibië moet iets gedoen word. So ons het besluit dat ons moet meer praat en ons moet meer mans kry om te praat, want dis waar die probleem lê. Nie noodwendig die druk nie. Ons kan druk dra, ons kan hard werk. Maar dis waar ons nie weet wat om te sê en wanneer om dit te sê nie. So dit is hoekom ek en François besluit het om te stap. Die 6de Julie, baie vroeg die oggend, stap ons van Windhoek af tot in Swakop met die C28 om mense bewus te maak. Om jou bewus te maak dat jy as man miskien moet begin praat, dat jy miskien moet uitkyk vir die mans in jou lewens wie stil bly. In tye waar dit miskien vrolik lyk en vreugdevol is, is daar iets wat in ons hart aangaan wat ons net sukkel om te sê. So ons stap vir 'n week Swakop toe, grondpad, en ons het gebede nodig. Nie noodwendig net vir ons voete en vir alles wat moet regloop nie, maar vir die mans vir wie ons stap. Die mans wie te bang is om iets te sê. Die mans wie alles vir hulle self hou. En ons wil dit graag vir die wêreld uitskree dat wees 'n oor, wees 'n hart om te luister, wees oop arms. Wees net daar en van die 6de dink aan, weet van en wees daar vir die mans in jou lewe en weet dat God deur jou werk, in jou werk, om een van daardie oor die 400 mans wat opgee elke jaar in Namibië, daar vir hulle te wees. En kom ons breek daar die statistiek.